Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by RSG Geldsake. Nou, ons het die afgelope week verskeie keer verwys na Transnet, wat die afgelope paar maande skynbaar sy doeltreffendheid opgestoot het. Nou, die opeenhoping by sy hawens is heel wat minder, en die groep het in die laaste kwartaal van verlede jaar ook heel wat meer steenkool op sy belangrike noordelike korridorlyn vervoer. Nou, dis goeie nuus van Transnet se operasionele ellende die afgelope jaar het ons ekonomie baie seer gemaak. Sommige ramings dui daarop dat dit ons BBP so wat 5% gekos het, en dit kom neer dat ons BBP 400 miljard rand minder was as wat dit sou wees as Transnet op 6 silinders geloop het. En ek gaan met Andrew Shaw gesels, hy is die hoofstrategie en beplanningsbeampte by Transnet. Dan gaan ons ook kyk na 'n tendens waar buitelandse maatskappye van ons plaaslike maatskappye opraap. Nou natuurlik verwys ons na Kanaal Ploe wat vir MultiChoice wil koop. Dis 'n groot transaksie daar gaan seker nog baie water onder die brug met deurloop voor dit gebeur, maar daar was baie ander ook. PepsiCo het Pioneer Foods vir 24 miljard rand gekoop. Heineken het Distel vir 40 miljard gekoop. DP World het 13 miljard gehoes vir Imperial Logistics. En dan ook Arda het die glasgroep Consol nie lank gelede nie gekoop nie. So dis 'n interessante tendens en ek gaan met Hannes van den Berg van 91 daaroor gesels. Ons gaan nou kyk wat het vandag gebeur op die mynbou Indaba. Ek gaan met Teens Elers van Absa daaroor gesels en dan ook, soos op elke Woensdag gaan kyk ons na kripto sake en ek gesels met Marius Ryds van Loenhou oor wat die afgelope maand gebeur het sedert die eerste 11 Bitcoin gekoppelde beursverhandelde fondse op die Nasdaq genoteer het. Ons gaan 'n bietjie gesels oor hoeveel geld het soontoe gevloei. Maar Henko Kreer is op die lyn. Henko, kom ons gesels oor die markte, want hierdie insetsel word geborg deur Finbond Groep Beperk. Kontak hulle op 0860442211 Finbond Groep Beperk. Henko, het lyk vir my of ons 'n sterk Amerikaanse dag het, met die S&P 500 wat so op die randjie van nog 'n rekordhoogtepunt is hier op 5000 punte. Ja, Ryk, jy's heeltemal reg. Goeienaand aan jou en goeienaand aan elke luisteraar. Ja, Amerikaanse markte lekker hoog en in die groen op hierdie oomblik met die Dow Jones tans 0,5% stewiger. Die S&P 500 is nou 0,8% hoër en die Nasdaq is sommer 1% stewiger. Europese beurse het in die rooi gesluit met die FTSE 100, die Duitse DAX en die Franse CAC 40 elkeen 0,5% laer en die JSE het ook ongelukkig vandag laer gesluit 0,3% af en sluit op 74.313 punte. Die hulpbronindeks was 1,5% swakker, die finansiële indeks sluit 0,6% laer, maar die nywerheidsindeks het vandag 0,5% hoër gesluit. IBM het 'n goeie dag gehad en vandag 5% gewen. Naspers en Prosus was elkeen 1,5% hoër en Richmond het 0,6% stewiger gesluit. Maar Standard Bank, Glencore en FirstRand het elkeen met 2% teruggesak en Anglo het 'n bietjie meer verloor as dit. Anglo het vandag 3,1% laer gesluit. Maar dan nou weer terug by die positiewe en die goeie nuus, MultiChoice het 'n beter dag gehad, vandag 5% gewen. Pick n Pay het 4% stewiger gesluit. Ons sien ook South32, Motus en Supergroup het elkeen 2% gewen. Dan weer aan die negatiewe kant het Ital Tile en Sibanye-Stillwater vandag elkeen 4% laer gesluit. Spar, Afrimat en Sappi het elkeen 3% verloor en Mass en Bidcorp sluit elkeen 2% swakker. Op die kommoditeitsmark is die goudprys nou $2040 per fyn ons. Platinum is $880 en palladium $922 per fyn ons. Brent ruolie verhandel teen $78.80 per vat. En as ons oorbeweeg na die wisselkoers nou R18.92 teenoor die Amerikaanse dollar, R23.90 teenoor die Britse pond, R20.36 teenoor die euro en R12.34 teenoor die Australiese dollar. 'n Bitcoin verhandel nou teen $43.100 en dit is R829.000. Dan heel laaste die plaaslike staatseffekte, die R186 verhandel teen 8,7% en die R209 verhandel nou teen 11,7%.
Henko, baie dankie. Johan Gous is hoof van adviesdienste by SAS van Welf. Hy sit hier langs my in die ateljee. Naand sê, Johan, ek kyk na die S&P 500 wat nou op die rand van 5000 punte staan. Nou die 5000 punte is seker akademies, maar dit sal 'n nuwe rekord hoogtepunt wees. Die indeks het die afgelope paar maande gereeld nuwe rekord hoogtepunte bereik, maar as mense nou 'n bietjie verder delf, wys dit net hoe goed het Amerikaanse markte die afgelope jaar gevaar. Goeienaand Ryk, dit is amper asof 'n mens in twee verskillende heelals is, as jy kyk na waar die Suid-Afrikaanse beurs is en waar die Amerikaanse beurs is. Jy weet, as jy gaan kyk, die S&P, net vir vanjaar, die S&P 500 in randterm is nou al so 8% op, die JSE is amper 3,5% af. En so as ons gaan kyk na wat is die groot drywers van die mark, julle het nou seker ook baie gepraat oor die, wat hulle noem die Magnificent Seven, jou Apple, Amazon, Alphabet, Meta, jou Microsoft, Nvidia en Tesla. Nou, daardie was die groot aandele wat laas jaar hierdie tyd daai mark so gedryf het, en hierdie jaar is dit weer meeste van hulle, nie almal nie, maar is weer meeste van hulle, en 75% van vanjaar se groei van die S&P kom net uit hulle uit. So ek dink, Ryk, dit is fantasties om te sien hoe die Amerikaanse mark te doen, maar mens moet verstaan dat dit 'n baie gekonsentreerde groepie aandele is wat die mark dryf, so mens moet altyd versigtig wees as jy praat van die mark wat styg of daal, en dalk is dit net 'n paar aandele wat dit doen. Maar Ryk, as ons net gaan kyk, daar is momentum in hierdie mark op die oomblik. As die S&P 500, die maatskappye wat nou hulle verdienstes basies aangekondig het vir die jaar, helfte van die maatskappye het dit nou al gedoen, en 85% van hulle het hulle verwagte winste beter gedoen as wat verwag is. En Meta was een van hulle, en Meta wat een van die grootste maatskappye is, deel van hierdie wonderlike 7 waarna jy nou verwys het, en die aandelepryse het op eendag met 20% gespring, en as jy van jou grootste maatskappye dit doen, dan is daar seker 'n bietjie opgewondenheid in die mark oor ander maatskappye wat hulle kan nadoen. Dit is so, en dan begin jy te dink, maar weet kan ek sonder hierdie aandeel in my portefeulje wees? So, dit is 'n moeilike situasie, en ek dink so die momentum is daar, maar ons moet verstaan dat die ekonomiese groei gaan begin verder afplat in hierdie jaar, soos wat die hoë rentekoerse uiteindelik 'n effek gaan begin hê, ons steeds wil sien inflasie kom af, en dan gaan die verdienstes begin afneem. So, waardasievlakke kan eintlik nog hoër gaan as gevolg van verdienstes wat afneem, eerder as wat die aandele noodwendig opgaan. En ek dink dan is dit waar hierdie daling in rentekoerse dan belangrik gaan word, en wanneer dit gaan gebeur, en hoe vinnig dit gaan gebeur in Amerika. Kom Johan, sê vir ons, is Meta, Alphabet, Tesla, Nvidia, Netflix, is dit in jou portefeulje? Ek glo my portefeuljebestuurder het hulle in my portefeulje, Ryk. Ja, komende van iemand wat in daai bedryf werk, ek is seker dit is daar, jou meeste van die internasionale indekse het groot blootstelling daaraan, maar nog groot nuus vandag is Vodacom versus Nkosana Makate. Ons het gisteraan daaroor gepraat. Hy is die persoon wat die Please Call Me diens by Vodacom uitgedink het, en hy soek baie geld by Vodacom, en die Appelhof het gister vir hom gelyk gegee en gesê Vodacom het weer gaan somme maak, en hierdie somme gaan meebring dat hy miljarde rande kan verdien, en Vodacom het vandag gesê, nee, ons gaan doen wat alle mense in Suid-Afrika doen, as jy 'n saak verloor is, jy appeleer. Hulle gaan nou na die konstitusionele hof toe appeleer. En Ryk, dis die tweede keer wat die konstitusionele hof nou weer sê oor gaan met hierdie saak kom nou al van 2008 af. En ja, daar's nou vandag basies gesê, jy weet dat Vodacom moet weer teruggaan na die bord toe, en hulle moet binne 'n maand moet hulle met 'n alternatiewe voorstel kom in terme van wat hulle gaan betaal. Die aanvanklike aanbod van 47 miljoen rand is volgens die Appelhof nie redelik gewees nie. So die feit is dat hierdie diens is nou al van Maart 2001 af beskikbaar gemaak. So die vergoeding moet nou wees van tipies van Maart 2001 tot waar ons nou basis is, en die Appelhof het gesê dat meneer Makate moet sowat 5 tot 7,5% van die inkomste wat Vodacom uit hierdie diens gegenereer het oor hierdie 18 jaar periode betaal, plus nog 5% rente daarop ook, vir die tydwaarde van geldeffek. En die algemene gevoel in die mark is dat Vodacom het hulle saak nie baie sterk gestel nie. Hulle het 1 of 2 tegniese punte gemis wat die saak baie beter kon gemaak het. Nou kyk, meneer Makate het al voorheen gesê dat hierdie diens behoort Vodacom so 70 miljard rand se inkomste al gegee het. Nou gaan ons weer terug na 2016 waar die konstitusionele hof die eerste keer 'n uitspraak hieroor gegee het, en nou draai ons weer daar.
Johan, baie dankie. Die insetsel is geborg deur Finbond Groep Beperk. Kontak hulle op 0860442211 Finbond Groep Beperk. Finbond Groep Beperk bied 'n gewaarborgde opbrengs op vaste termynbeleggings. Verdien 11% nominale rente per jaar op 'n 5-jaar termynbelegging van R1 miljoen of meer. Geen inisiasie of administrasie fooie word gehef nie en rente kan uitbetaal of gekapitaliseer word. Belastingvoordeel is gekoppel aan ouderdom. SMS RSG na 30635 of e-pos deposito by finbond.co.za. Finbond Groep Beperk, jou bondgenoot deur dik en dun. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Transnet se bedryfsellende het die Suid-Afrikaanse ekonomie aansienlike skade berokken, met sommige ramings wat daarop dui dat die probleme by sy hawens en spoorbedrywighede sowat 5% van die land se BBP in 2023 geskaaf het, en dit kom neer op 'n astronomiese R400 miljard. Dit wil egter voorkom asof Transnet se doeltreffendheid verbeter het sedert Michelle Phillips in November verlede jaar as waarnemende uitvoerende hoof aangestel is. Opeenhoping by verskeie hawens het verminder en dit lyk ook of die spoorbedrywighede beter vaar. In die Desember kwartaal het die steenkooluitvoer langs die noordelike korridor na die Richards Bay steenkoolterminaal met meer as 10% toegeneem. Nou hierdie lyn is baie belangrik want dit is verantwoordelik vir 41% van die vrag wat Transnet per spoor vervoer. Andrew Shaw is nou op die lyn. Hy is die hoofstrategie en beplanningsbeampte by Transnet. Hy is al byna 4 jaar lank in hierdie rol. Voor hy na Transnet geskuif het, was hy 'n vernoot by PwC en die leier van hierdie groep se afdeling vir kapitale projekte en infrastruktuur, vervoer en logistiek. Andrew, thank you so much for your time. Just give us your assessment of the current efficiency levels at Transnet's primary operations. I think from our standpoint, we still probably seem to have a long way to go. But what we do feel is that we've turned the corner in terms of a very, very substantial focus on recovery in the last 5 to 6 months. And that is given the conditions that we have on the network, which are still challenging, and given the challenges we still have around equipment, rolling stock and crane equipment. I think it's just a drive to improve the basics of how we operate the business, how we drive out volumes, how we focus on performance, has had this impact where we are seen to at least be making a more positive change. Still a long way to go. During previous discussions about Transnet, it was suggested that most of the problems, or a significant part thereof, was infrastructure. There are a number of trains which are not operational due to spare parts not being available. Also infrastructure challenges at the ports. But if you want to have a short-term improvement in efficiency levels, it comes down to people being more efficient. Was that a core focus to try and get the Transnet workforce to be more efficient? It has been a core focus, as has been working through the NLCC structures and with the private sector. Where we've had challenges with procurement, we've really drawn in some of our big customer groupings. RBCT is a really good example, and they've helped us to fast-track the procurement of certain items that would normally have taken a little bit longer. So that has helped. And then, as you said, a focus on just the process and the people side of the business. So let's talk about the Northern Corridor line, because it's a critical one. How did you manage to increase the volumes transported by 10%? We have, and again, through strong collaboration with the NLCC, established certain operational excellence centres. So these are on-the-ground centres. There's one on the North Core, which is at Empangeni, which focuses on actually making day-to-day decisions on the corridor, collecting the data, being able to make decisions much faster. So that's had an impact. The agreement that we struck with RBCT in terms of assisting us to deliver spare parts and to fast-track train turnaround time and assist us in operations and performance has also had a key impact. We've also, on the security side, we've really focused hard on trying to reduce the number of security incidents. Now, I don't have for that corridor the statistics here, but I know that we've managed to reduce the number of incidents quite significantly. And each one of those incidents would have caused a train delay or a train cancellation. So just taking some of those out of the system has allowed us to get this performance up. You've referred to the NLCC a few times. That's the National Logistics Crisis Committee. It was established by the President and it works closely with Transnet to try and resolve problems. What exactly do they do and what has the impact been?
So NLCC is a drive from the presidency. It also sort of runs in parallel with the establishment of the Freight Logistics Roadmap, which is something that has been discussed at the Mining Indaba in some detail. But the NLCC has a series of work streams, the finance work stream, policy work stream. The critical one in this case is the operations work stream. And through the operations work stream, we've worked very closely with B4SA as well as the other customers. So where we can get customer alignment and they can actually support improving that supply chain, because the supply chain includes the customers in all instances, their loading points, as well as their support for procurement and operations reform. We've been able to get this performance change across the system. How sustainable is these, positive improvements in efficiency levels at the ports as well as on the rail side? So let's start at the back end. We've committed to government that there will be a marked improvement. So we've provided them with the extension of our recovery plan into this next financial year, and that has some volume and performance targets that are higher than the ones that we've been able to deliver in this last 6 months. So yes, we do believe it is sustainable. But, one of the challenges of this business, Drake, is that we are sometimes blindsided by events. I mean, the floods in KZN a year or so back, large-scale derailments, which we are subject to because the condition of our infrastructure means that sometimes it's that causes the derailments, can cause significant challenges to the business. So if we put those aside and say, yes, there's these big events that could change the trajectory, we continue to focus on this operational reform, driving this out across the business, but in alignment with that, also focusing on incrementally improving the condition of assets, particularly moving assets, cranes and rolling stock, return to service of the locomotives that have been long-standing, making sure that we drive those engagements out, working with some of the original equipment manufacturers to help us maintain and keep these assets in better overall condition, even although they are old. And so we're quietly positive, but it's a tough business. Transnet has appointed several private operators to manage piers at some of the major ports. There is also a lot of commitment from government side and plans to also allow private operators on the railway lines, especially on the freight side. How long do you think it will take before we will see private operators on the rail side? And do you think that will also make an immediate difference in efficiency levels? On the rail side, we're committed to the Freight Logistics Roadmap that's been set in place. It was approved by Cabinet in December 2023, so not long ago. So we're driving very hard to align with all the implementation metrics that come from that. Some of those are part of our guarantee conditions. Others of them are longer term. Some of the key focus of that roadmap are the immediate drive to try and draw in private sector onto the network. Now, we know that there's a number of operators that have a sharp interest, but they also have to get an RSR license to enable them to operate safely on the network. And we have to go through a process of separating the infrastructure from the operations and then creating a network statement and then also getting clarity on pricing, which is through the regulator. So there's an interim regulator called IRAC at the Department of Transport. And once those things are closed, then we're very clear that we would welcome private sector operators on the network. I think what people seldom realize is that if we draw some of these operators in and they pay a track access charge to our infrastructure manager, we actually get the revenue stream from that. So Transnet actually will benefit from having additional operators on the system moving more volume. But are we talking months? Are we talking years? Are we talking decades? We have to, in the next few months, go through a public consultation process, and we've initiated the agendas for those. And then once we have clarity on that and the pricing, the process will start from April, but probably by September, we would be able to accommodate additional operators on the system. September this year, that's 6 months away? Yes. Dankie Andrew, dit was Andrew Shaw van Transnet. RSG Geldsake met Moneyweb, elke week saam tussen 6 en 7. Business Day het vandag berig dat buitelandse beleggers die afgelope dekade 10 triljoen rand se aandele en staatseffekte verkoop en die geld uit die land onttrek het. Dit is 'n reuse bedrag want Suid-Afrika se totale BBP het in 2022 net meer as 7 triljoen rand beloop. Maar daar is ook 'n interessante tendens en dit is dat buitelandse maatskappye toenemend wesenlike direkte beleggings in Suid-Afrikaanse maatskappye maak. En in baie gevalle is hierdie Suid-Afrikaanse maatskappye baie goedkoop, veral in dollarterme. En ek dink aan onder
meer PepsiCo wat Pioneer Foods vir 24 miljard rand gekoop het, Heineken het Distel vir 40 miljard rand gekoop, Walmart het 6,5 miljard vir bykans 50% van Massmart betaal, DP World het 13 miljard vir Imperial Logistics opgedok, Volaris het Adapt IT gekoop, een van ons min IT-maatskappye nie lang gelede in die Grand Parade het sy plaaslike Burger King besigheid aan Emerging Capital Partners gesmous, en die jongste is dat die Franse groep Canal Plus vir MultiChoice wil uitkoop. En dan was daar ook nog verskeie private transaksies soos Ardagh wat Consol, die glasgroep Consol vir 17 miljard gekoop het. Digital Reality Trust het 'n meerderheidsbelang in die datasentrum besigheid Terraco vir amper 30 miljard rand gekoop. Hannes van der Berg is op die lyn, hy's 'n portefeuljebestuurder by 91. Hannes, baie welkom by die program. Wat is jou siening hieroor dat internasionale beleggers hulle geld uit die land onttrek, geld wat in ons aandelebeurs en effektemark belê is, maar daar is tog besighede wat ook direk in plaaslike besighede belê en hulle uitkoop, en baie van hulle is baie goeie besighede. Ryk, ek stem 100% met jou saam. Eerstens oor die groot uitvloeie wat vandag op die voorblad van die koerante is. Daar was 'n dekade wat ontwikkelende markte, wat Suid-Afrika insluit, die plek was waar almal wou belê om aan die groei wat daar plaasvind deel te neem. Daai periode tot en met die finansiële krisis in 2008 was op ontwikkelende markte, was die area waar almal wou investeer. Sedert die finansiële krisis, en ek gaan sê oor die laaste dekade, was dit andersom. Almal wou net in die ontwikkelde, in die Amerikaanse markte en die tegnologiemaatskappye belê, en nie net in Suid-Afrika nie, maar oor 'n wye spektrum van ontwikkelende markte was daar uitvloeie. So Suid-Afrika was een van 'n groep wat uitvloeie gesien het as gevolg van tendense waar mense, kom ons sê nou maar in die Amerikaanse sektore probeer blootstelling kry. So die voorblad van die koerante artikel fokus nou in op Suid-Afrika, maar Suid-Afrika was deel van 'n groep en van 'n groter tendens wat plaasgevind het. En dan het 'n goeie reeks van maatskappye opgenoem daar wat opgekoop is in die Suid-Afrikaanse mark. En mense besef nie dat buitelandse beleggers, mense wat vir geleenthede soek in ontwikkelende markte soos Suid-Afrika en China en Chili en Brazil, ons het goeie handelsmerke in Suid-Afrika, ons het goeie distribusiekanale, ons het in sekere van die maatskappye uitstekende infrastruktuur en bestuurspanne wat daarmee saamgaan. So van daardie maatskappye wat opgekoop is, het strategies sin gemaak. Jy het nou genoem dat die mees onlangse een is waar mense ook na MultiChoice wil kyk. Die infrastruktuur, die handelsmerke, nie soseer in Suid-Afrika alleen nie, maar ook in die res van Afrika, is iets wat vir globale beleggers en globale maatskappye baie sin maak om dan aan blootstelling te kry. Ons beurs op die oomblik is in wêreldterme eintlik spotgoedkoop. Ons rand is ook baie swak, so ek neem aan die waardasies van plaaslike maatskappye in buitelandse geldeenhede uit daardie perspektief is baie goedkoop. Verwag jy dat ons dalk in die huidige omgewing verdere transaksies kan sien? Dis presies reg wat jy opmerk, Ryk. Buiten vir die prys-verdienste verhouding, die waardasie van die maatskappye, as jy kyk na die vrye kontantvloei wat baie van hierdie maatskappye in Suid-Afrika genereer, is dit baie goedkoop en baie aantreklik vir buitelanders. So gegeewe waar ons beurs oor die algemeen en dan ook spesifiek die aandele wat meer Suid-Afrikaanse blootstelling het, ons praat van die SA Inc aandele, verhandel teen dividendopbrengskoerse en vrye kontantvloei profiele wat ongelooflik aantreklik is in globale standaarde. So ek dink daar's meer en meer mense wat daarna kyk as geleenthede in Suid-Afrika, maar ons moet ook sê daar's in die volgende 6 maande onsekerheid rondom ons begroting in Februarie en die verkiesing in Mei. So dalk is daar 'n klomp mense wat hulle potlode skerp maak en wag om te sien hoe die volgende paar maande verloop, en dalk nie net om maatskappye totaal al uit te koop nie, maar dalk ook om te kom belê in Suid-Afrika. Daar is in baie van ons ander genoteerde en dalk van die groter maatskappye presies dieselfde geleenthede en hulle verhandel ongelooflik aantreklik op hierdie stadium as jy mens kyk na die waardasies. Ek het so 'n paar weke gelede met 'n taamlike senior Suid-Afrikaanse uitvoerende hoof gesels, en hy het gesê elektrisiteit is nie meer vir hulle so 'n groot probleem nie. Hulle het hulle eie planne gemaak, hulle het die beleggings gemaak in elektrisiteit infrastruktuur, en selfs al kom Eskom reg op 'n manier en daar is weer genoeg elektrisiteit beskikbaar sodat beerkrag nou agter die rug is, het hulle nou 'n infrastruktuur wat hulle nog vir 20-30 jaar lank van elektrisiteit sal voorsien. So hulle het plan gemaak. Natuurlik het daardie belegging geleentheidskoste gehad want hulle het dit nie in die besigheid self belê nie. So dit beteken dat baie maatskappye is nou gerad om weer in hulle eie besighede te belê, en dit natuurlik kan tot groei lei. Is dit iets wat jy dink 'n oorweging is?
Ons is van die opinie dat die ergste is agter ons om verskeie redes. Een, soos jy genoem het, maatskappye het beter voorsiening gemaak, so die persentasie van hulle onderliggende besighede wat nou beurtkrag kan oorbrug omdat hulle batterye het en hulle eie generasie kan doen gedurende daardie periode, is 'n baie hoë persentasie. Van die maatskappye was net halfpad of 60-70% gedek en baie van hulle staan nou al nader na 90% of ten volle gedek dat hulle kan voortgaan. Dis moeiliker in die mynbouomgewing, dis baie meer elektrisiteit intensief, so dis moeiliker om dit net te oorbrug, maar die beplanning rondom dit kan gedoen word. Daar's natuurlik die indirekte impak van beurtkrag ook, verbruikers selfvertroue, die bereidwilligheid om kapitaal te investeer en te groei gegeewe die onsekerheid van beurtkrag. Maar as jy mens kyk na wat mense in die verdienste verwagtinge van maatskappye ingesit het, is dit groot nommers aan die uitgawekant en gegeewe hoe beurtkrag uitgewerk het oor die afgelope paar maande en ons vooruitskattings van hoe dit gaan uitwerk vir die res van hierdie jaar en in volgende jaar, dink ons dat daar 'n geleentheid is vir van daai kostes om dramaties af te neem en dat die mense te konservatief is op die verdienste verwagtinge van baie van die maatskappye. En dit is juist die geleentheid. Baie min mense as jy met buitelanders praat, is bewus daarvan dat beurtkrag nou aansienlik minder impak het op die verdienste van maatskappye en ons vooruitskatting vir volgende jaar is dat dit nog minder impak gaan hê. So dis die geleentheid vir beleggers as hulle dit kan raak sien. Hoe moet Suid-Afrikaners na hierdie tipe transaksies kyk? Want aan die een kant wil ons hê ons Suid-Afrikaanse maatskappye moet floreer en ons moet trots wees op ons eie entrepreneurs, maar aan die ander kant soek ons desperaat buitelandse beleggings. En mens moet hierdie tipe van transaksies as buitelandse beleggings sien. Is dit positief of negatief vir Suid-Afrika? Ja, Ryk, dis 'n baie moeilike vraag en daar's verskeie kante van hierdie muntstuk. Aan die een kant dink ek mense word beloon vir goeie entrepreneurskap, vir goeie strategieë, maatskappye wat vanaf die grond af gebou is, wat nou uitgekoop word. Ons het ook heelwat maatskappye wat op 'n globale basis baie goed kompeterend is. British American Tobacco, Richmond, maatskappye soos Capitec het vanaf niks af gegroei tot waar hulle nou is. En dis regtig goeie entrepreneurskap en goeie bestuurspanne wat dit tot stand gebring het. Dis sleg om te sien dat ons goeie diamante word gekoop deur buitelanders, maar dis ook erkenning vir die sterk besighede, goeie handelsname en infrastruktuur ensovoorts soos ek voorheen gesê het. So dis soet en dis suur. Die plan moet eintlik wees om nog meer sulke maatskappye die geleentheid te gee om deur te kom en om te noteer en om as beleggingsgeleenthede deur die res van die wêreld raak gesien te word. Ek dink dis meer waar ons probleem op hierdie stadium lê. 'n Ander manier om aan te kyk is baie Suid-Afrikaners is baie negatief en baie plaaslike maatskappye gaan belê in die buiteland, maar hier kom buitelandse maatskappye en raap in aanhalingstekens juwele op wat 'n positiewe teken is. Soos jy sê, soet en suur. Maar Hannes, ons sal dit daar moet los. Baie dankie vir jou tyd. Dit was Hannes van der Berg. Hy is van 91. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Die mynbou Indaba het maandag afgeskop en meer as 8000 afgevaardigdes van 126 lande het op Kaapstad toegesak om oor mynbougeleenthede en uitdagings in Suid-Afrika en die res van die vasteland te gesels. Hoewel daar letterlik honderde amptelike voorleggings en besprekings is, vind die ware aksie agter die skerms plaas waar mynbase, beleggers en finansierders vergader. Teens Elers is op die lyn. Hy is van Absa Koöperatiewe en Beleggingsbank en hy is die hoof van hulpbronne en projekfinansiering. Teens, baie welkom by die program. Jy woon nou al vir baie jare die mynbou Indaba by. Hoe verskil hierdie ene van die voriges? Is daar merkbare verskille? Verseker, ek woon al hierdie ding by seker vir die afgelope 20 jaar. Nie net die getalle wat toegeneem het nie, maar ons sien regtig 'n toename in mense wat dienste verskaf aan die myne en spesifiek wat die kragsituasie aanbetref. As jy nie net aan die myne kyk nie, daar is 'n magdom van kontrakteurs, diensverskaffers, natuurlik die finansierders en mense wat al hulle dienste aan die myne wil verkoop wat ook hierdie konferensie bywoon. Dit is maar net 'n plek waar almal bymekaar is en waar mens basies binne 'n kwessie van 3 of 4 dae met die rolspelers kan gesels en probeer besigheid doen. Nou, julle is aan die finansieringskant oorwegend. Ek neem aan dis die hoed wat julle by hierdie konferensie op het. Nou, wat is jou gevoel? Is daar projekte wat geld soek of is daar geld wat projekte soek? Daar's aan albei kante. Natuurlik, as jy in die bank sit, wil jy graag geld leen vir die regte tipe projekte. En dan is daar natuurlik baie projekte wat ook geld soek. So wat ons almal probeer doen is om juist hierdie twee bymekaar te bring. So aan die een kant is daar 'n hele klomp van ons kliënte wat myne ontwikkel wat graag met die banke en beleggers wil praat om finansiering te gee vir hulle projekte. En dit is maar basies soos wat hulle Engels sê waar die matchmaking gebeur, waar jy die bronne van kapitaal met die ouens wat dit nodig het. En natuurlik aan ons kant, ons moet gaan uitsniffel waar is die regte geleenthede.
en net posisioneer dat ons kan die kliënte help met die kapitaal wat hulle in die hande wil kry. So wat ons ook as 'n bank doen, is nie net om te kyk na skuldfinansiering nie, maar ook om te kyk van as hulle ekwiteitskapitaal nodig het, hoe kan ons die verskaffers van daai kapitaal bymekaar kry om hierdie mense te help. Daar's natuurlik baie, soos ons in Engels sê, due diligence wat moet gedoen word voordat jy by 'n finansierbare projek is. En dit is ook waar die banke 'n groot rol speel om te help om hulle projekte reg te package sodat dit gaan aanvaarbaar wees vir die beleggers. Ek was ook nou al by verskeie van sulke groot konferensies. Mense is altyd baie opgewonde, daar's positiewe gesprekke en ek praat nie van die amptelike voorleggings nie. Ek neem aan as julle nou vergader met myngroepe en sekere projekte bespreek, dan is die gesprekke anders. Ek dink dit is dalk 'n bietjie harder, maar is ook gewoonlik eerste ontmoetings. En ek weet nie of daar kontrakte geteken word aan die einde van daardie ontmoetings nie, maar heel moontlik sal die gesprekke nog langer aanduur. Maar wat is die gemoedstoestand van die mense wat daar is? Sien hulle geleenthede of weeg die uitdaging swaarder as wat die geleenthede is? Reg die blote feit, ek dink hierdie jaar het ons meer mense ooit met hierdie konferensie bywoon. Ons wil graag positief bly. Die mynsektor gaan maar op en af. Sekere kommoditeite as mens kyk na platinum, palladium, kry maar swaar op hierdie oomblik. Maar jy weet daar's 'n hele klomp ander metale, spesifiek as mens gaan kyk na battery minerals en die vooruitsigte vir van die metale wat gaan gebruik word in daai sektor, waar die mense baie opgewonde is. Ons sien daar's definitief positiewe uitkyk as mens kyk na van hierdie geleenthede. Ek het al verskeie vergaderings gehad oor die afgelope paar dae. Die mense lyk vir my baie meer positief hierdie jaar as jy vergelyk met laas jaar. So ten spyte van die kommuniteite wat bietjie sukkel, sien ons meer projekte wat nou na die mark toe kom met mense wat basies hulle huiswerk gedoen het en nou reg is om hierdie projekte voor te lê vir die banke en vir die beleggers. So ons is positief. Ek dink as daar 'n probleem was, dan sou jy nie 8-9 mense opgedaag het nie. En daar's baie goeie gesprekke wat agter die skerms gebeur. Ons byvoorbeeld spandeer amper al ons tyd om vergaderings met die ouens te hê om te kyk hoe kan ons hulle help. En hier word baie deals gedoen en baie deals ook voorgelê en afgehandel en natuurlik aan die media bekend gestel. Dit is 'n perfekte geleentheid om dit te doen, ja. Jy het nou vroeër verwys na hernubare energie, want veral in Suid-Afrika en ek neem aan op die res van die vasteland is elektrisiteit en betroubare elektrisiteitsverskaffing 'n groot probleem. Myne gebruik baie elektrisiteit. Wat is die tendense daar? Want ons het reeds gesien die afgelope paar jaar word daar wesenlike beleggings in elektrisiteitsopwekkingsinfrastruktuur gedoen. Is dit nog so voor op die agenda? Ja, ek veral in Suid-Afrika, absoluut, dit is voor op die agenda. Daar's hoofsaaklik 2 groot redes hoekom myne dit nou doen. Die eerste en natuurlik is, as jy kyk na myne se doelwitte om basies hulle emissions te verminder, al het almal wat ons noem net zero targets om te bereik in 'n sekere tyd. So tot die mate wat hulle kragmix kan verander en van die bestaande verbruik wat van Eskom af met hernubare energie kan vervang, natuurlik is dit baie positief vir dit. Maar die tweede deel is amper meer belangrik in die sin dat hernubare energie het so verminder in die afgelope 5 tot 10 jaar dat hulle nou kragbasies kan koop van hierdie nuwe opkomende windplase en solarplase teen koerse wat aansienlik goedkoper is as wat hulle op hierdie stadium vir Eskom betaal. So daar's 'n groot winselement vir hulle om groen te gaan. En weet vir baie van die myne word dit eintlik nou, soos hulle in Engels sê, 'n no-brainer om te gaan kyk hoe kan hulle dit doen. Die ander ding wat dit in Suid-Afrika spesifiek aanleiding gegee het tot hierdie groot aantal projekte wat ons sien, is dat hulle nou basies die netwerk opgestel het, Eskom. Daar was voorheen 'n limiet gewees in terme van projekgroottes. Daai limite is nou alles verwyder. So daar's nou baie groot projekte wat gebou kan word om basies op 'n captive basis vir myne en groot kraggebruikers krag te gee. Soos dit staan, ons glo as jy kyk oor die volgende 5 jaar gaan daar meer van hierdie wat ons noem captive kragprojekte gedoen word as wat in die offisiële Eskom procurement proses gaan gebeur. So dit is 'n baie interessante area. Dit is goed vir die ekonomie. Daar word nuwe kragstasies gebou. Dit is goed vir nasionale tesourie en vir Eskom want hulle hoef nie die betalings onder hierdie ooreenkomste te waarborg nie. En dit is natuurlik goed vir die myne want hulle kry goedkoop krag. Tiens, dankie vir jou tyd. Dit was Tiens Elers. Hy is van Absa Koöperatiewe en Beleggingsbank. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels.
Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Edgewos. Dr. Rian Steenberg is nou op die lyn. Hy is die bedryfsdirekteur van die NetEd groep en dit is die Afrika opvoedingsplatform wat Edgewos, die Stellenbosch Sake Instituut en die Da Vinci Sake Skool inkorporeer. Rian, baie welkom by die program. Vertel ons eerstens van Edgewos. Wat behels dit alles? Edgewos is 'n privaat hoër onderwysverskaffer in Suid-Afrika en ons bied 'n hoë kwaliteit diens aan. Ons fokus op bekostigbare tersiêre onderrig en ons het 12 kampusse landwyd. Ons is gesetel in meeste van die groot sentra in die land, so ons het in meeste provinsies 'n tak. Ek dink by Edgewos verstaan ons dat elke student uniek is en dit is ons verantwoordelikheid om al ons studente op die beste moontlike kennis, vaardighede en grondslag te voorsien om hulle gemeenskappe in die dinamiese wêreld van werk te floreer. Watse tipe kursusse word daar aangebied? Ons bied meer as 20 geakkrediteerde kwalifikasies aan wat internasionaal erken word en ons het 4 fakulteite, naamlik toegepaste wetenskappe, handels- en regstudies, geesteswetenskappe en inligtingstegnologie. En ons het grade, honeursgrade, hoër sertifikate en voorgraadse toegangsprogramme en aanlyn kortkursusse, almal gefokus om professionele mense te kwalifiseer. Wat is Edgewos se vlaggenskap program? Ons het definitief begin met inligtingstegnologie, maar interessant genoeg wat ons tans vind is dat die biomediese wetenskappe is waar ons die grootste groei het. So dit is definitief dat daar's 'n groot skuif, maar ook ons het baie groot regsfakulteit en dit groei daagliks. Ek dink ons het tans meer as 1000 regstudente. En hoe pas Edgewos in die groter hoër onderwysmark in Suid-Afrika in? Ek dink ons almal weet dat die hoër onderwysstelsel in Suid-Afrika is onder druk om meer plasings oop te maak. Vir ons as 'n privaat verskaffer is ons nogal trots op ons toekomsbestendige kwalifikasies en dat ons baie geleentheid het vir mense om by ons te studeer. Ons het ook ongeveer 12,000 studente per jaar en hierdie jaar behoort ons so 15,000-16,000 te eindig. Want ons het personeel wat regtig gefokus is op 'n groeigedagtegang. Ons werk baie met moderne tegnologie, innovasies en verandering in die professionele en akademiese landskap om ons studente beter toe te rus vir die vaardigheid en kennis wat nodig is om te floreer in die huidige en toekomstige werksomgewing. Ek dink ons het ook baie van die fokus op die 4de industriële revolusie. Ons bring kunsmatige intelligensie, gaan ons in en ons bring dit in vennootskap met groot internasionale maatskappye waar ons help om leerders regtig die geleentheid te gee om te verstaan waar die toekoms oor gaan en hoe hulle daarin gaan moet floreer. Een van die groot probleme by tersiêre onderrig in Suid-Afrika is die koste. Dit is geweldig duur vir meeste mense in Suid-Afrika om 'n professionele kwalifikasie te verwerf. Wat is julle model? Bekostigbaarheid is definitief 'n groot saak en ons glo nie byvoorbeeld dat om vir die staat te vra om vir alles te betaal is die beste manier nie en ons weet ook alhoewel daar nou 'n bietjie geleentheid gegee is met hierdie idee van die missing middle wat befonds gaan word tot 'n sekere bedrag, glo ons dat ons moet dit volhoubaar doen. So wat ons gedoen het is ons het ons pryse belyn met die van publieke instansies en ons werk baie nou saam met finansiële instansies om seker te maak dat ons lening en ander produkte kan bring aan mense sodat hulle studies kan bekostig oor tyd. Bekostigbaarheid is regtig belangrik. Ek is byvoorbeeld in my familie die eerste persoon wat gaan studeer het en ek kan sien wat sy impak dit op my lewe gehad het en wat ek in my lewe kon verdien as gevolg van die feit dat ek wel kwalifikasies gehad het. So ek dink deur nie te belê nie moet mense ook verstaan dat jy jouself opstel vir 'n ander tipe uitkoms. En geakkrediteerde kwalifikasies maak definitief 'n verskil. En wat ons byvoorbeeld doen in ons tipe area wat dalk anders is as die publieke instansies is, ons het opsies waar jy byvoorbeeld jou teksboeke kan inkoop teen 'n vaste koste. In 'n publieke instansie jou baie meer kan kos. So ons probeer regtig om die koste van die kwalifikasies laag te hou. Baie mense sal dink 'n privaat instelling is gewoonlik duurder as 'n staatsinstelling. Hoe vergelyk julle fooie met byvoorbeeld tradisionele universiteite sin? Ons is meestal op par en in baie geleenthede is ons 'n bietjie laer as publieke instansies. Dit is nou wel vir volledige tersiêre onderrig, so dit is nie goedkoop nie. Ek sal nie sê dit is nou ewe skielik goedkoop nie, want dit het koste, maar ons vergelyk baie goed met 'n publieke instansie. Jy het nou vroeër verwys na onderrig op kampusse en ook afstandsonderrig. Kan jy net julle model verduidelik en hoe verskil dit van tradisionele universiteite sin?
Interessant genoeg, ek hoor dat baie van die publieke instansies wil jou nou nie meer op kampus hê nie. So hulle sê partymal vir jou, jy mag nie vir die eerste jaar daar wees nie, of jy mag nie in die tweede of derde jaar terugkom na kampus toe nie, want hulle het die spasie nodig. Ons het 'n bietjie van 'n model wat bietjie anders te werk in terme van die feit dat ons beide op kampus en aanlyn leer het en dat ons by die afstandsonderrig en slim gemengde leer aanbied en dat jy kan byvoorbeeld wat ons doen is jy spandeer 'n week op kampus en 'n week aanlyn. Dit beteken nie dat jy nie op kampus mag wees nie en dit beteken ook nie dat as jy aanlyn is dat jy nie met 'n lektor werk nie. En die manier gee ons mense baie meer blootstelling aan verskillende modaliteite wat min of meer is soos ons maar in besigheid is vandag. En hierdie kampus van die toekoms model van ons word goed ontvang deur studente en hulle presteer beter want dit is meer gebalanseerd. Kan studente nog vir vanjaar inskryf? Ja, daar is nog tyd om in te skryf om jou studies in Eduvos in 24 te begin. Ons blok 1 klasse begin op die 26ste Februarie, maar ons het ook nog 3 bykomende blokke deur die jaar in Mei, Julie en Oktober en die matriekklas van 24 kan al selfs vooraf inskryf vir 25. Jy kan die tou oorslaan en aanlyn by eduvos.com inskryf en ons het 'n selfdiensportaal daar wat maklik is om te gebruik. Rian, baie dankie vir jou tyd vanaand. Dit was Dr. Rian Steenberg. Hy is die bedryfsdirekteur van die NetEd groep en dit is die Afrika opvoedingsplatform wat Eduvos, die Stellenbosch Sake Instituut en die Da Vinci Sakeskool inkorporeer. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Eduvos. Jou opvoeding, jou toekoms. Maak Eduvos jou eerste keuse. Topgehalte privaat hoër onderwys met 12 kampusse landwyd. Meer as 20 geakkrediteerde kwalifikasies wat internasionaal erken word in die fakulteite toegepaste wetenskap, handel en regte, geesteswetenskappe en inligtingstegnologie. Studeer voltyds, deeltyds op kampus en aanlyn, begelei deur ervare dosente. Konnekteer ook met finansieringsvennote en eksterne beursgeleenthede. Vind jou kampus en skryf vandag nog in op www.eduvos.com. Eduvos, jou opvoeding, jou toekoms. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week saam tussen 6 en 7. Dis weer Woensdag en ons kyk na kripto sake. Marius Ryds van Loonhou is op die lyn. Marius, baie welkom by die program. Die groot nuus in die kriptobedryf in Januarie was die notering van 11 beursverhandelde fondse wat aan Bitcoin gekoppel is. Dit was 'n groot deurbraak vir die kriptobedryf. Dis nou amper 'n maand later. Hoe is hierdie fondse ontvang? Ek dink die impak van die beursverhandelde fondse word steeds fyn dopgehou. Daar's intussen ook verskeie aansoeke ingedien vir Ethereum fondse ook. So ek dink in die eerste sperdatum daarvoor vir die Amerikaanse owerheid om te reageer op is einde Mei. Vanuit 'n beleggingsoogpunt uit dink ek was dit 'n groot sukses geweest. As ons kyk na die bates onder bestuur, daar's net so oor die 30 miljard in Bitcoin tans onder bestuur deur die 12 batebestuurders. En as ons kyk na die batebestuurders, Grayscale het 20.5 miljard onder bestuur, BlackRock en Fidelity beide meer as 2.5 miljard. Dis miljard dollar. Ja. En as ons in konteks sit ryk, die Bitcoin beursverhandelde fondse wat genoteer is en verhandel in die VSA, is tans die tweede grootste kommoditeitsbeursverhandelde fonds in die VSA na goud en dit het silwer verbygesteek. So in totaal is die markkapitalisasie so net oor die 30 miljard dollar teenoor goudsin wat rondom 90 miljard is en silwer wat rondom 11 miljard is. So Bitcoin is tans die tweede grootste kommoditeitsbeursverhandelde fonds in die VSA wat ek dink groot is in opsigself. As ons kyk na spekulante, en ek dink vir spekulante was die impak minder suksesvol geweest en ek dink dis duidelik dat die goedkeuring van die fondse reeds ingefaktor was deur verhandelaars in die aanloop tot die besluit. Ek dink dit wys in Bitcoin se loopie van die afgelope 12 maande. Bitcoin het 88% groei getoon in die laaste 12 maande. Maar interessant, die FTX ripple effek word steeds in die mark gevoel. So die FTX inploffing van 2022 wat hulle aansoek gedoen het vir bankrotskap, hulle het nagenoeg 1 miljard se Grayscale Bitcoin aandele verkoop in die mark baie kort na die aankondiging van die Amerikaanse owerheid en dit het die prys afwaarts gedruk. So ek dink vir spekulante waar die prys tans verhandel rondom 42.000 Amerikaanse dollar, dink ek is dit bietjie minder suksesvol. Die Grayscale Bitcoin Trust is 'n interessante ene. Hulle is al in die ronde sedert 2013, maar dit was basies 'n geslote fonds. Hulle het nou verander in 'n beursverhandelde fonds en in die proses
omtrent 132.000 Bitcoin in die mark vrygestel. Wat behels hierdie vrystelling van hierdie Bitcoin en is dit dalk 'n rede hoekom die prys nie werklik so vinnig gestyg het of so wesentlik gestyg het as wat baie mense gedink het nie? So Geldsake Bitcoin Trust is en was die grootste institusionele Bitcoin fondsbestuurder wêreldwyd, bates van oor die 20 miljard Amerikaanse dollar. Hulle bied ook soortgelyke trusts vir ander kriptogeldeenhede, maar Bitcoin was die grootste. Hulle het aansoek ingedien, hulle was die katalis gewees vir die goedkeuring van die SEC se ETF aansoek. So Geldsake se Bitcoin Trust was toe omskep of omgeskakel in 'n ETF, wat beteken dat dit is baie meer toeganklik vir die publiek. Die aandele in die ETF kan verhandel word daagliks. Wat toe gebeur het is, die FTX kon toe nagenoeg $1 miljard se Bitcoin aandele wat hulle in trust gehou het, verkoop op die mark. Ek vermoed nog 'n impak was geweest dat die Geldsake Bitcoin Trust se fooie is omtrent 1.5% en dit is baie hoog in vergelyking met BlackRock, Fidelity, wie se fooie rondom 0.3 tot 0.8% is. So ek vermoed ook daar was aandeelhouers in die Geldsake Bitcoin Trust wat hulle fondse oorgeskuif het na goedkoper fondse toe. So ek dink die dinamika speel nog uit, maar Geldsake het nog steeds bates onder bestuur van oor die 20 miljard Amerikaanse dollar. So is nog steeds wesentlik en hierdie fonds is nou verhandelbaar op die Nasdaq en op die New York Stock Exchange. Dankie Marius, dit was Marius Reitz van Loonhou. En daarmee moet ons groet van my Ryk van die Kerk en die Moneyweb span. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoe elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoe, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.